Jou daaglikse CLF inspirasie. Net God weet. Ek stel die toekomsvoorspellers aan die kaak en maak die waarsêers belaglik. Jesaja 44 vers 25. Vandag is daar baie mense wat sê dat hulle weet wat in die toekoms sal gebeur. Ons noem hulle waarsêers. In tydskrifte lees ons dat hulle mense se toekoms volgens hul geboortedatum voorspel. Dan is daar ook mense wat beweer dat hulle weet wanneer die aarde sal vergaan. Ongelukkig is daar baie mense wat glo dat hierdie waarsêers reg is. Mense raak bekommerd en doen dan snaakse dinge. Gelukkig stel God ons gerus deur sy woord. Net God alleen weet wat in die toekoms gaan gebeur. Vertrou en glo net dat God die beste weet. Hy sal vir sy kinders sorg, al gebeur wat ook al. Moenie bang raak wanneer jy van ontstellende voorspellings hoor nie. Weet net dat jou Vader in die hemel alles in sy hande vashou. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, dankie dat U in beheer is van die groot heelal. Amen.